Goeiemorgen julle. Ons is nou in koninkrykstyd en in hierdie tyd van die kerkjaar is die fokus sentraal op die koninkryk van God. Hoe sien ons die koninkryk raak? Hoe verstaan ons die koninkryk? Hoe leef ons die koninkryk uit? En oor hierdie tyd, hierdie koninkrykstyd, so 'n groot deel van ons kerkjaar is, deel ons het gewoonlik in sip seisoene op. So, Augustus maand word dan barmhartigheidsmaand. September word die seisoen van skepping. En dan November word die seisoen van volëinding. En die fokus bly die koninkryk van God, maar waar die barmhartigheid en die skepping en die volëinding gestaltes is van hierdie koninkryk. So my gebed is dat elke een van julle hierdie koninkryk sal beleef. Dat het nie vir julle iets daar ver is vir eendag nie, maar dat julle sal beleef hoe dit nou al reeds lewendig is, 'n werklikheid is. My gebed is dat julle ook die realiteit van genade, liefde, vrede en vreugde sal beleef en dat jy genoeg is vir hierdie genade, liefde, vrede en vreugde. Maar my gebed is ook dat ons hierdie koninkryk van liefde, vrede, vreugde en genade ook kan gaan uitleef. So ek gaan nou vir ons die Christuskers aansteek en mag dit vir julle herinnering wees dat hierdie koninkryk is hier en nou. Hierdie koninkryk is lewendig en ons elkeen met ons foute, met ons mislukkings is deel hiervan. Kom ons bid saam. Here, U is 'n God van tweede kansse. 'N God van oorbegin. En dit verstom my altyd dat U kies vir my om deel van U koninkryk te wees. U kies my om in die koninkryk te werk. U gebruik ons soos ons is, onvolmaak met foute, gewoon, soms gee ons nie ons beste nie, soms is ons geneig om foute te maak, om te struikel en om te val. Maar u genade is altyd groter as ons foute en ons mislukking. Dankie Here, dat u ons gebruik ten spyte van onsself. Here, U is die volmaakte God. Herinner my dat ons in U oë, dat ons mislukkings en ons foute nooit finaal is nie. Deur U genade stel U ons in staat om met ons mislukkings konstruktief om te gaan en met ander se foute geduldig te wees. Dankie dat U my gebruik soos ek is. En laat ek dit in gedagte hou as ek na ander ook kyk. Ons bid dit in U naam en laat dit so wees. Amen. Ek groet julle elkeen vanoggend met die genade en vrede van God wat ons lig is en dat julle sal besef dat niks julle kan skei van sy liefde nie. En van Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gehang het. Vir ons sondes en van die Heilige Gees wat ons elke keer kom nuut maak, vernuwe. Amen. Ons lees vandag uit Lukas 4 vers 14 tot 30 en Wynand gaan dit vir ons lees, die van julle wat so lank wil saamblaai en dit gaan ook op die skerms wees, maar terwyl julle gou blaai tot by die teksgedeelte, ons is nou in 'n nuwe kwartaal, so dit beteken ons reis met die Bybel, fokus ons nou op 'n nuwe evangelie. En my hoop is dat wanneer ons klaar met hierdie reis op die Bybel is, en ons het nou al redelik gevorder, maar hier teen die einde van die jaar, as ons nou klaar is, is my hoop dat julle sal verstaan en kan sien hoe elke evangelie hulle eie fokus het. Ons het al deur Matteus gegaan en Matteus was geskryf vir die Jode.
Ons het deur Markus gewerk en Markus het net gefokus op hierdie lydende Messias. En nou vandag, of vir hierdie volgende paar sondae, gaan ons deur Lukas reis. En Lukas se fokus is hoe God 'n plan het vir die hele wêreld. En hoe Jesus die middelpunt van daardie plan is. En Jesus is die een aan wie ons moet vashou om deel van God se plan te raak vir die wêreld. Ons moet aan Jesus vashou om iets van God te verstaan, om van iets van God se wil te verstaan. So my hoop is dan soos ons nou vir die volgende paar sondae hierdie gaan lees, dat jy hierdie fokus sal raak lees. Dankie Wynand, ek gee oor aan jou. Lukas 4 vanaf vers 14. Die begin van Jesus se verkondiging. Vol van die krag van die Gees het Jesus na Galilea teruggegaan en die nuus oor hom het deur die hele omgewing versprei. Hy het die mense in hulle sinagoges geleer en almal het met lof van hom gepraat. Toe Jesus in Nasaret kom, waar hy groot geword het, het hy op die Sabbat na die sinagoge gegaan soos sy gewoonte was. Toe hy opstaan om voor te lees, is die boekrol van die profeet Jesaja vir hom aangegee en hy het dit opgerol en die plek gevind waar geskryf staan. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig. Hy het my gestuur om vir gevangenes aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word, en vir blindes dat hulle weer sal sien, om onderdruktes te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Hierna het Jesus die boekrol opgerol, dit aan die ambtenaar teruggegee en gaan sit. Almal in die sinagoge se oë was stop op hom gerig. Toe het hy met hulle begin praat. Hierdie gedeelte uit die skrif is vandag vervul terwyl julle daarna geluister het. Almal het hulle instemming met hom getuig en was verwonderd oor die woorde vol genade wat uit sy mond gevloei het. En hulle het gesê, is hy dan nie die seun van Josef nie? Toe sê Jesus vir hulle, julle sal seker die spreekwoord aan my wil voorhou. Genees Heer, genees jouself. Ons het gehoor van alles in Kapernaum gebeur het. Doen daardie dinge nou ook hier in jou tuisdorp. En hy het gesê, Amen. Ek sê vir julle, geen profeet is welkom in sy tuisdorp nie. Wat ek vir julle sê is die waarheid. In Elia se tyd, toe die hemel vir 3 jaar en 6 maande gesluit gebly en 'n groot hongersnood in die land geheers het, was daar baie weduwees in Israel. Tog is Elia nie na een van hulle gestuur nie, maar wel na 'n weduwee in Sarfat in die omgewing van Sidon. Daar was ook in die tyd van die profeet Elisa baie melaatses in Israel. Tog is nie een van hulle gereinig nie, maar wel na Aman, die Sirier. Toe hulle hierdie dinge hoor, het almal in die sinagoge woedend geword. Hulle het opgespring en op in die dorp gedryf en hulle het vir hom geneem tot op die rand van die berg waarop hulle dorp gebou was, om hom daar af te gooi. Maar hy het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Tot sover. Jesus was pas gedoop en hy het uitgesien na sy publieke bediening. Maar voor hy sy bediening begin het, het hy tyd geneem vir refleksie en stil word en hy het in die woestyn ingegaan. Maar toe hy in die woestyn kom, toe word hy versoek deur die duiwel. Ons ken daardie verhaal. Die duiwel kom na Jesus toe en sê, as jy die seun van God is, verander hierdie klip in brood. Jesus sou die klip kon verander in brood, maar hy het nie. Die duiwel vat hom verder na die hoogste toring van die sinagoge en sê vir hom, as jy die seun van God is, spring hier af. Weer eens, ek dink Jesus sou kon. Ons weet nie, dalk sou hy op sy voete geland het, dalk sou engele hom gevang het, maar Jesus het nie. Jesus was nie gebonde deur menslike beperkings nie. Hy het 'n krag gehad, hy was God. En hy het geweet dat hy kragte het wat ander mense nie het nie. Maar Jesus het doelbewus 'n keuse gemaak oor hoe hy hierdie kragte wil gebruik. So hier kom Jesus uit die woestyn uit.
nog steeds vol van die Heilige Geest wat hy nou net by sy doop ontvang het, en hy gaan Galilea toe, en van Galilea af kom hy in Nazaret, die dorpie waar hy groot geword het. En soos sy gewoonte was, het hy sinagoge toe gegaan. Al was Jesus self die woord wat mens geword het, al het Jesus alles van die woord klaar geweet, al was hy vol wysheid, het hy nog steeds elke keer in 'n dorp na die sinagoges toe gegaan. Dit sê vir ons iets van wie Jesus is en wat vir hom belangrik is. En Jesus lees juist toe uit hierdie Jesaja rol uit, Jesaja 61 om spesifiek te wees. En ons hoor die woorde, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het. Ons word eintlik dadelik teruggeneem na Jesus se doop toe, waar die gees neergedaal het op hom. En ons kan nou maklik hierdie vergelyking maak, maar die mense wat nou in die sinagoge saam met Jesus gesit het, kon nie. Jesus probeer vir hulle sê dat hy die een is wat Jesaja 61 in vervulling gebring het. Daarom is dit hy wat sy bediening aan armes gaan begin. Aan gevangenisse, aan blindes, aan onderdruktes. Jesus gaan juist die evangelie bring aan die mense wat die ander al van vergeet het of weggestoot het. Jesus gaan die evangelie verkondig wat allemaal insluit. En daarom vertel hy juist wat Elia en Elisa gedoen het. Dis asof Jesus vir ons in hierdie vers regmaak, voorberei vir wat hy eintlik op aarde gaan kom doen. Hoe sy publieke bediening juist gaan lyk. En in die begin was die mense in verwondering. Hulle self verwonder oor hierdie Jesus. En net toe Jesus daai boekrol toemaak, toe begin die mense twyfel. Jesus het nou net vir hulle hierdie goeie nuus gedeel van hoe die evangelie almal insluit. En dit vul die mense eerder met twyfel as verwondering. Asof Jesus nou op 'n punt moet kom wat hy homself aan hulle moet bewys. En ons word eintlik weer teruggetrek na die woestyn toe waar Jesus deur die duiwel versoek word, want hierdie mense se woorde is amper dieselfde as die duiwel se. As jy die seun van God is, doen dan vir ons wonders. Weereens, Jesus sou kon. Jesus sou vir hulle kon wys hoe hy melaatses genees, hoe hy siekes genees, hoe hy verlamdes laat loop. Maar Jesus het nie. Hoekom nie? Want hy wil eerder hê hierdie mense moet self tot 'n dieper ontdekking kom van God se woord, God se wil, dat hulle self sal ontdek dat hierdie teks wat hulle nou net gelees het, dat daar 'n ander manier is hoe om dit te sien. En daardie manier is Jesus. En in plaas daarvan om opgewonde te raak en in te sien dat mense die teks op 'n ander manier kan lees, raak hierdie mense kwaad. Hulle raak woedend en ons kan eintlik onsself verbeel wat in hulle koppe aangaan. Wie is hierdie timmerman se seun om nou vir ons te kom sê ons moet met die armes ons moet hulle help? Of wie is hy nou om vir ons te kom sê ons moet luister na die wat ons nou al die jare nie na geluister het nie? Dink hy nou omdat hy in die sinagoge is, hy kan vir ons kom sê wat ons moet doen? Ons ken eintlik sekere tipe mense. En hulle het so kwaad geword, so woedend geraak, dat hulle bereid was om Jesus by 'n berg af te gooi. Wat 'n begin tot Jesus se eerste poging tot sy bediening. Daar word hy versoek deur die duiwel en dadelik wil mense hom by 'n berg afgooi. Maar Jesus het tussen hierdie mense deurgeloop en hy het weggegaan. Maar Jesus het nie finaal weggegaan nie. Jesus het nie nou besluit, sjoe, dalk moet ek nou eerder gou wag, dalk is die mense nie reg vir my boodskap nie. Nee, Jesus het eerder na die volgende dorp toe gegaan en aangehou om die goeie nuus te deel. Jesus het voortgegaan om mense se denkwyse en hulle geloof uit te daag. Jesus het aangehou armes bedien, blindes laat sien, verlamdes laat loop, gevangenisse se vryheid verkondig. En daar was natuurlik aanhou mense wat aanhou kwaad geword het vir Jesus. Daar was mense wat die hele tyd sy krag en sy mag wou uitdaag.
Jesus kon weer eens vir hulle gewys het wat hy alles kon doen. Maar Jesus het nie altyd nie. Hy het nederig gebly. Maar die mense het net kwaader geraak en kwaader geraak tot hulle toe op 'n punt kom wat hulle hom werklik doodmaak. En dit is om aan die kruis te hang. Hoekom? Omdat hulle nie saamgestem het met wat Jesus kom sê het nie. Omdat hulle nie gehou het van wat hy kom doen het nie. Omdat hy hulle kom ontwrig het. Het is lekker en makkelijk om in Jesus te glo wat ons eie belange bevestig. Maar is een heel ander story om in Jesus te glo wat ons kom ontwrig. Hoe maak een mens met so Jesus? Hierdie vers, denk ek, help ons om daar die vraag te beantwoord. Want met hierdie verhaal, leer Jesus vir ons iets oor homself. Jesus leer ons, en nie net die mense in die sinagoge nie, maar ons ook, om bietjie dieper te kyk na die woord, om een bietjie dieper te gaan in ons geloof. En hy doen dit op 'n paar maniere. En die eerste manier wat hy vir ons wys is, hy bevestig eintlik hier juist vir ons Lukas se hele fokuspunt, om te sê dat God het 'n plan vir almal, en almal is deel daarvan. God is 'n God vir almal. Daar is hierdie story, ach, dit is seker nou nie 'n waar story nie, ek dink Dominee moes dit seker ergens vir 'n preek opgemaak het, maar dit het nou al soos hy rond is by verskeie dominees gemaak. Maar daar is 4 dominees. En hierdie dominees is nou by mekaar en hulle stry nou oor, wat is die beste vertaling wat daar nou is? Die eerste dominee sê, weet jy, ach, ek hou van die ou vertaling. Want dit sê, het hierdie waardige Bybelse taal wat net tot my spreek. Die tweede dominee sê, weet jy, ek hou nou nog als eindelijk van die 83 vertaling. Want dit het nie een woord vir woord vertaling nie, of dit het eerder hierdie, as jy die sin lees, kom die betekenis soma lewendig. Die derde dominee is nou heel wat jonger as die ander, en hy sê, nee ouwens, kom nou. Die moderne vertaling is baie beter. Hy hou van die taal wat in byvoorbeeld die boodskap gebruik word, want dit is 'n taal wat spreek tot sy leefwyse. En nou kyk hierdie drie na die vierde dominee toe. En hierdie dominee kyk weer terug vir hierdie drie en dink net, "Ai, waarvan praat julle?" En hy sê, "Weet julle die vertaling wat vir my hartsnare roer?" Is die vertaling van Jesus. Want Jesus vertaal elke dag die woord van die Bybel oor in dade. Hy sit die woord van die Bybel oor in dade, sodat ons het kan verstaan, iets tastbaar het. En dit is die mees oortuigende vertaling wat daar is. Julle dink die 2020 vertaling is moeilik, wag tot julle daai een moet lees. Maar ek vertel hierdie storiekie nou, want dit is precies wat hierdie verhaal ons kom leer, van wat Jesus kom doen het. Jesus het vir ons Godse beloftes kom oorvertaal in optredes. Elke woord van God het hy kom uitleef, sodat ons het kan verstaan. Sodat ons iets het om na te verwys, 'n verwysingsraamwerk het, dat ons 'n skakel het tot God. En dit is die vertaling wat die meeste kom ontwrig. Jesus het vir ons allemaal genade en liefde en verlossing gebring. Jesus het vir ons allemaal ons sondes kom wegneem en ons gevul met liefde. Maar tweedens kom plaas hierdie verhaal vir ons ook lig op wie Jesus is. Dit lig vir ons Jesus' keuses uit. Hoe hy doelbewus gekies het om nie in te gee tot die duivel nie. En hoe hy doelbewus nie wil ingee tot hierdie verwagting van die mense dat hy nou vir hulle vertoning moet opsit nie. Al weet ons, Jesus kon al hierdie dinge doen, het Jesus gekies om dit nie te doen.
Want Jesus wou hê hierdie mense moet dieper gaan in hulle eie geloof, in hulle eie verstaan van God. Daarom het hy nie net links en rechts wonders gedoen nie. Hy het eerder gekom en die mense kom ontwrig. Want as hulle ontwrig word, dis hoe hulle dieper gaan. Maar met my voorbereiding vir hierdie preek het ek baie gedink oor wat sê hierdie tekst vir ons? Wat leer hierdie tekst vir ons? En ek dink hierdie tekst laat ons nadink oor hoe ons self Jesus sien. Sien ons Jesus as een wat net in ons leven moet kom wonders doen, sodat ons meer kan glo? Of is Jesus deel van ons leven, maar ons sit voorwaardes daaraan? Is daar ruimte in ons leven om ontwrig te word? Is daar ruimte in ons leven om uitgedaag te word? Ek dink is tyd dat ons vir onsself begin vra, wat is dit wat ek van Jesus verwag? Wat is dit wat ek van Jesus soek in my leven? Want dalk, as ons daai vir onsself vra, kan ons weet, hoe sien ons vir Jesus? Maar ek dink ons moet eerder op 'n punt kom wat ons sê, Here, wat wil u my leer oor wie u is? Eerder as om te sê, ja, as u die seun van God is, kom doen wonders in my leven, sodat ek meer kan glo. Wie is Jesus vir jou? Maar laastens, kom wys hierdie tekst vir ons, dat hier in hierdie dorpie Nazareth, en die van julle wat al in Nazareth was, dis 'n arm dorpie, dis, daar is 'n rede hoekom die Bybel sê, niks goeds kom van Nazareth af. Maar binne in hierdie dorpie, kom wys Jesus vir ons, dat mens hoef nie met harde stemme en gebalde vuiste die wêreld te kom verander nie. Jesus wys vir ons, dat jy die wêreld kan verander deur te bedien. So ek wil vir jou vra, wie is daar in jou lewe vir wie jy 'n dienskneg kan wees? Wie is daar in jou lewe wat nodig het dat jy vir hulle moet kom wys wie Jesus is? Onthou, Jesus se krag is nie net dat Jesus self God was nie. Of dat Jesus al hierdie wonders kon doen, mense kon genees het nie, of vol wysheid is nie. Maar Jesus se krag was ook in die feit, of sy krag was ook in die vermoë om te lei, om medelee te hê. Sy krag is ook in sy bereidheid om ander mense aan te raak en deur hulle aangeraak te word. En ek dink dit is so waar vir ons as gelowiges ook. Ons krag as gelowiges lê ook in ons medelee, in ons bereidheid om mense te dien. Ons kan net vir onsself indink hoe die wêreld daar buite hierdie ontwrigtende boodskap nodig het. Hoe die wêreld daar buite nodig het dat ons medelee moet toon en bereid wees om mense te dien. Om mense aan te raak. So hierdie teks kom vra vir ons, hoe bereid is ons om dieper te gaan? Hoe bereid is ons om dieper te gaan in ons geloof, ons verstaan van God, maar ook in hoe ons wil dieper gaan met wat ons vir die wêreld kan bied? Ja, dit is soms moeilik, klink oorweldigend, ons raak soms so negatief oor alles wat in hierdie land gebeur. Maar deur dat jy net een persoon 'n verskil maak, deur een persoon Jesus te wys, maak dit 'n groter verskil as wat jy dink. Hoe bereid is ons om ontwrig te word? En dit is nie lekker om ontwrig te word nie. Ons wil deur die lewe gaan so maklik as moontlik. Maar as ons nie ontwrig word nie, groei ons nie. Gaan ons nie dieper nie. Ek weet ons wil dit nie hoor nie, maar mag Jesus elke een van julle kom ontwrig, kom uitdaag.
So mag hierdie verhaal vir jou bietjie laat dieper dink oor wie Jesus is vir jou. En mag jy ook dan nou, soos ons die volgende paar Sondae deur Lukas gaan reis, mag jy ontwrig word deur Jesus' boodskap. Want dit was juist Lukas se doel. Vir al volgende week waar Dominee Dewald gaan preek, daardie tekst is nog meer ontwrigtend as volgens hom. Maar dat ons altyd die intentie agter dit sal onthou. Jesus' intentie agter dit was altyd sodat mense dieper kan gaan in hulle verstaan van God, in hulle verstaan van die koninkryk. So mag ons ontwrig word. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons kom staan nederig voor U. En ons is jammer as ons soms wil hê U moet wonders in ons lewe kom doen sodat ons meer kan glo of meer iets het om aan vas te hou. Eerder as wat ons net vashou aan wie U is en dat U God is. Jammer dat dit nie altyd vir ons genoeg is nie, my gebed is dat ons juist op 'n punt sal kom wat ons kan sien hoe ons genoeg is vir U. Hoe ons U hande en U voete is in hierdie wêreld wat soms so honger is vir U. En ons wil nie altyd ontwrig word nie, maar mag U aanhou in ons lewe dinge kom roer laat ons kan groei. Dalk is ontwrig dalk nie die regte woord nie, maar kom verander dinge in ons lewe sodat ons meer bewus kan word van U. Sodat ons na 'n teks kan kyk en meegevoer kan raak daardeur eerder as om kwaad te raak as iemand van ons verskil oor hoe ons die Bybel lees. Mag ons in verwondering kom oor U. Mag U ons kom vorm om die beste disippels te wees wat ons kan. Met ons eie lewe, ons eie tekortkominge en ons sondes, dat ons nog steeds die beste kan wees wie ons kan vir U. En vir die wêreld kan gaan wys wie Jesus is. En waar ons nou hier uitgaan, mag ons hierdie teks, hierdie verhaal saam met ons dra. En mag ons onthou dat ons ook soms die mense in die sinagoge is wat Jesus wil by die berg afgooi. En dat ons nie te maklik ons oordeel sal uitdraai na ander nie. Ons bid dit alles in U grote naam. Amen. Ontvang die seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus ons elke dag kom uitdaag en vernuwe. Mag die liefde van God ons in staat stel om mekaar lief te hê. En mag die gemeenskap van die Heilige Gees ons al meer as een liggaam verenig. En mag dit alles ons gewillig maak om te lewe ter eer van God Drie-enig. Amen.